Hallo julle. So kom ons kyk gou vandag 'n bietjie na geloof. So jou geloof word versterk wanneer jy tyd in die woord spandeer. Wanneer ek self woord eet, wat brood is, en dan kan ek sterk word in geloof en 'n verskil maak in die koninkryk. Wat staan in Joshua 1 vanaf vers 8? Dit sê: spandeer tyd in die woord. Dit is die opdrag aan Joshua. Hy moet dag en nag die woord oordink en dit uitvoer, dit wat hy gelees het in die woord. Reg, so hoe kan ons die vyand oorwin? Ons moet tyd in die woord inspandeer. Wanneer jy dit dag en nag oordink. Kom ons kyk gou hierna. Die drie plekke waar meeste van die aanvalle vandaan kom is verhoudings, finansies en jou gesondheid. So, indien jy met enige van hierdie areas sukkel, dan het jy die woord nodig wat genoeg het om jou te laat dink oor wat om te doen en te mediteer ten opsigte van enige van hierdie drie wat dan 'n probleem in jou lewe kan wees. Goed, so as ons dag en nag dink oor, ek het nie genoeg geld vir die of vir daai nie, of ek is nou baie siek of wat ook al, dan weet jy mos nou hoe om te mediteer. So, nou wil ek net hê jy moet jou gedagtes nie meer daarop rig nie, maar op die woord van God. So kry jou gedagtes uit die goeters, jou probleme waaraan jy die hele dag dink, en plaas dit op die woord. Dis waar daar 'n groot verskil in jou lewe gaan plaasvind. Tot volgende keer.